Hierdie week in Bravo. Ons draai by die bekendstelling van die splinternuwe drama reeks wat onder andere op Dion Meyer se roman Spoor gebaseer is. Kyker word 'n spesiale roos na Hannon van Glam Guru vernoem. En leer ken die sanger Rowan Ash so bietjie. Ek het seker 6 weke op Joe se bank gebly. Ja, ek het hom net ontmoet het. Ja. Hy het gekom vir 'n kuier. 9:00 oggend sê hy wil 'n bietjie musiek skryf en dit. Ja, toe kom sit hy op my bank 6 weke later toe skryf hy eers. Dis Bravo, die Sondag 7:30 het op Kyknet.